Buite Hermon. Hallo, hallo. Nancy. Ek dink jou houetjie is te klein. Nee, ek het 'n korter een hier. Wat sê daai is 'n vreeslike stuk slang. Jy gaan nog baie snaaks maar baie die mekaar kom. Watter kant kom ek om? Jy kan jy sal sekerlik nou nie reguit oppas vir al die chippy chips. En daar, Waar? hier kan maar net O. even ekskuus. My vorige rooi kapel het so in die tyre gekom. En toe is die tyre lig, toe lê sy met 'n hoopie nes. So staf en gasdeure. En sy hulle hou van om hier te kom en al. Ek wou nou nie disturb nie, soos ek het alles net so gelos. Moet ek hierdie hek toemaak het, hè? Kom maar. Nee, maar die slang kan sommer deur die hek kom as hy regtig Hy kan nie hier deur nie. Kyk dan. Want hier is 'n gaatjie. Ja, hy gaan nou opkrul en na my toe straai. Wel, hy het nou nie ongelukkig die ding gevreet nie. Ons vermoed hy's binne in daai tyre. Hy is. Sien jy hom? Ja. Okay. Hy is taamlik dik geëet. Ek sê mos. Hy het die kyk en weet gehad, maar toe sien hy gaan hom nie gaan inkry nie. Yes. Hy beweeg in die rondte nou. Merry go round. Hy dink hy seil 20 km ver. Kom ons kyk hom weer. Jy moet weer na die linkerkant so sy kop in die hande kry. Kyk hy moes aan langs lang. Katrien, kyk hierso. Hou nie daai bloody kop weg want jy kan net dankbaar wees jy kan nie met 'n afskouer nie meer met haar geweer gebruik nie. Kyk hoe geel is sy kop. Dis mooi. Ek sê vir jou weer. Hy het dan nie hoender geëet nie, maar hy het Nee, een dood kyk gebyt. hom lê, hy het hom ingehaal, maar hy kon nooit gesluk kry nie. So hy het die hele kop van die kuiken ingekry. Ja, nee, hy kon nie verder nie. Dis ek moet sê ek het versmoring. kyk daai rukbeweging. Ek gaan nou na my toe stryk. Is dit? O, Wat gaan hy maak ek. maak? Na my toe stryk. O, okay. Maar ook druk jy nie sy bloody kop vas nie. Nee, want hy is rustig. Hoe kalm mannetjie. Yes, maar hy's lank, né? Hoor jy nou waar sal Hier die is 'n wyfie knop dan in die wees? keel. Waar sal die wyfie dan wees as hy hier is? Nee, hulle loop nie saam met hulle. Ek het kykinkies. Staan daai kant. Laat hom nou in die pyp sit. Hy is nie beïndruk met daai ou pypie nie. Jy sê maar vinnig sy deksel op sit. Jy gaan nie nou daai Mooi, hele mooi. slang daar aankry nie. Is actually top. Sjoe, maar is mooi. Nou ek hoop jy gaan los hom nou diep bo in die berg dat hy nou nie terug. Jo. Geel kop, bruin lyf. Groot, mooie. Daar is die victim wat tweede gekom het. Koud swart kobra gewees. Het jy nou 'n Hoe lekker swaar is hy? Hou. Louise, nee, kom foto. Here. Sjoe. Is altyd beter. Dis lekker om hom nou so van naby te aanskou as wat hy in die solid pyp is en hy's gone. Ek sit hom in die bakkie. As hy in die pyp inseil is die laaste wat jy tel. Nee, geen nie om nie, wat bedoel? Nee, maar ja. Dit en moet ons vir jou help die groot. Walk of Fame terug bakkie toe. Laat ek hom maar hier op die plaas vrylaat. Okay. Baie dankie. Omdat jy hom mooi dopgehou het, gee Delico vir jou salami stick. Wat is dit? Salami stick van Delico Hy het net baie dankie vir oupa gee. omdat jy hom dopgehou het.